Right, good morning, guys. This is Etienne from LS2 Car. We are on our way to start off our winter campaign for 2025. It's called In the Pursuit of a 40 Pounder. We're on our way to Roodekoppies for a week session, me and Stefan's. Yeah, we're just off the back of a cold front. The weather's turned out really nice. It's going to be cold evenings, cold mornings, but I think it's going to be awesome days. I think it's going to be sunny and hot. So yeah, we will keep you updated. It's Sunday morning, we're on our way to Roodekoppies now. We're going to get there nice and early, get set up, get the boat in the water, do a couple of new rigs, get our rods out, get our camp set up properly, you know, take our time, put some decent effort in it. Yeah, and then see what the week brings. So we'll keep you updated as we go along. And I think this is going to be the session of note. So we'll chat up and catch up later. Cheers. Hallo julle, Stefan hierso, LS2 Kaap. Ek en Etties gaan ons winterkampanje afskop. Op soek na daai groot 40's by Roodekoppies. Ons gaan vir die week daar by Soetdoring gaan sit. Bakkie is gepak. Etties is hier voor my. Ons is sterk op pad. Kom ons hoop vir die beste. Foto's sal volg. Goeiemôre. Dit is 'n stil nag. Net daai een van Etienne laaste gekry. Maandagoggend. Lekker dig mis. Die vuurtjie is aan die gang. Lê nog hier in die bed. Drink 'n koffietjie. Hulle het ons koffie in die bed gebring vir, hè? Etienne is besig met 'n weekly report. Dedicated werker. Yep. Het is enigiets vir die mense daar? Môre. Ja, dit was 'n stil aand. Maar ek dink 'n goeie aand. Ons het lekker gerus ingekry. Ons is reg vir die dag. Wag vir daai first bite window. Ek dink ons gaan 'n besige, sporterige oggend hê. So ja. Kom ons kyk wat gebeur. Lekker, daar gaan hy nou. I'm at the double. Double up. Eerste een vir die oggend was 'n snor, daar lê hy. Hy is nou terug gaan. Ons is besig. Yeah. Het gebelter. Hy's aan. Ons het op 'n stadium gedink, ons gaan hom nie gebriek kry nie. Ek gaan die katrol leegmaak, maar amper my pot gerol. Amper die pot gerol. Check you like it. Beautiful. Boys, ek dink dis hy. Die ding is 'n dik vis. As dit nie 'n 40 is nie, is dit bitterlik naby. Maar die ding lê 'n net vol. Oh yes, what a boytjie. Maandagoggend 7:47. Dalk 'n PB. Skaal is gezero, dik vis. Okay. Dit hang hom. Bly agter die skaal. Wat is jou PB, Etties? 17 on the dot. Oh, jy gaan swem. 18.25, Etties. Boom! 18.25. Yes! Right, môre julle. Day one of our in pursuit of the 40, first morning, Galante. 40.1. Common, ek is speechless, ek bewe van opgewondenheid. Lang effort, baie tyd ingesit, ons het hom geland. So, dis ook dit. Ek wag al lank vir hierdie oomblik. Vat my drank. Ek vat elke shot. Dit is 'n absolute honor. Lekker etas. Oh, Was 'n monster run, hard gewerk. Paar blanks, babers. Wat 'n vis. Gehuil. Ek weet my altyd nat. Ek dink dit is te nou bietjie die vywe. Oh. Well done, it is. Mwah. Thanks. Right, hoe gaan jy? Dankie. Dit is 'n absolute honor. Ek gaan so lank vir jou mis hier. Check uit met. Hè? Sure. Nie eens haastig nie. Nie vir my nog is die hoogste. 'n PB moet gevier word. Daar sy bietjie antifreeze in ons lywe in. My antifreeze hier kry. Right. Cheers. Cheers. Antifreeze. Lekker taas. Okay boys, hier is iets amazings om te share. Stefans, gee ons die lowdown. So dan gegaan epiese lyn te doen. Sit sommer die lyn in katrol weer neer te sit. Kry ons 'n net en in die net, toe kry ons hierdie beest. Boys, hier is 'n 50. Ek het nog in my lewe nie so groot vis gesien nie. Hierdie is 'n 50 pounder. Ons kan hom nie claim nie, maar hierdie is die grootste vis wat ons gesave het. So as jy gaan kyk, daar lê die stuk net. Ons het 'n monster net en ons het hom met die hand ingekatrol. Toe haal ons die bad boy uit daar. So ons gaan hom nou weeg. Ons het die skaal gezero. Ek gaan vir julle wys. Skaal gezero net om vir julle 'n true reflection te gee van wat hier gaan uitpop. Die wasting is gezero, die skaal is gezero. Hier kom dit nou. So ons gee julle 'n update. Ons vat ons sommer nou. Sponsie. Okay, daar twee. Ek kan nie net te klein. So dis net een van Roodekoppies se monsters wat ons wil share. Got it. Die man blaas. Oh, kom ons kyk wat kom. Right, feast your eyes on this. Oh, net shy van 20. 19, net te lang. 19 550. What a beast. What a beast. Dit hom. So kyk. Dis 43 pounds and 1 ounce. Yes. What a fish. Right nou julle, wat 'n wakker word. Christoffels het lekker gechow. Toe vat ons so sneaky middagslaapie. Nie voor ons tel, ons sou net gerus het. Vat ons so 3:30 power nap en toe flik en vlieg hierdie ding hier weg. Maar dis 'n proper fish. Daai stok voel soos of hy die dam se prop saamsleep. So ons hou julle op hoogte. Stefan, hoe voel hy? Lieflik. Dis wat ons wil hoor. So ons het hom al agterop getel, haar ding het gekite links 3 dae te perd. So kom ons hou julle op hoogte en kyk vir sy results. Hey Stefan, ons het sopas daai vis geland, boys. Hier spartel sy. Stunning, stunning beaut. Maar ons moes hom deur al hierdie tough battle. Sy het letterlik nou gehandlyn. Laat die papgooier. Papgooier. Maar ons het hom, dit het 'n massive stuk net, seker maklik 500 meter nog uitgehaal. Na vanoggend so, ja, job well done. Right, boys, vis is geland, skaal is gezero. Net vir almal se reference check. Stefansie is aan. Okay, hak hom, staan agter die skaal. Ons gee jou die feedback. Wow. There we go, 17.3 kilogram PB common. Stefanus, jou beard. Right, julle special moment. Hier sit ons. Nie net sy PB by Roodekoppies nie, maar sy overall PB. Gesmash van 'n 13.8 waar ek hom laaste na gegooi het, hy ook hier dan na 17.3 toe. What a beast, what a fish. Well done met hom. Super proud op jou. Uit die nette. Hard gewerk, deur nette gebattle. Effort ingesit. Vat elke druppel water, geniet dit, geniet die oomblik. Hulle is nie baie nie. Enjoy dit. Well done weer eens. Woohoo! Yeah baby. PB. Hoe voel hy, Stefan? Let's go. Awesome. Nie net koud nie. Stunning, Awesome. stunning, stunning kuier. Woo! Ja. Okay, there she goes. Well done, Stefan. Great, great, great fish. Bye-bye, beauty. Thanks for the honor. Ja, is toch op pad enige plek. Ja, stunning. Sap nie. Dag 1, beide ek en Etienne PB's. Heel lekker. Het is 40, ek net shy of the 40. En dan 'n moerse vis in die nette. Check net hierdie sonsondergang. Lekker. Alright. Goeienaand julle. Day 1. Maandag aand. Vinnige recap. Chat 'n bietjie bol. Dit was 'n crazy insane maaldag geweest. Ons het vanoggend begin, eintlik gisteraand begin met 'n paar lekker aan. Ons het ja, Ysbrekertjies. Ja. Halfuur eerste Vanoggend vis gekry. Toe vanoggend net so voor 8 toe land ek daai amazing 40 pounder PB vir my. En ja, dit was 'n special moment veral op dag 1. En ja, toe vang ons so 'n bietjie van 'n dip die middag. Ja. Ja, en ek dink met die wat ons weer gaan stokke doen het, toe kom ons agter ons het seker maklike kilo. Wat dink jy? Omtrent 'n kilo se net wat letterlik so van links na regs oor die dam is. Toe het ons die helfte van die net uit en teruggekom, stokke gedoen weer. Toe gebeur daar iets met daai eerste helfte van daai net. O ja, vertel ons bietjie meer van daai. Sjoe, daar was 'n vis, dis 'n maase ding. 19.55 kommer. Mooi vis. Foto's sal volg. Ja, vas in daai net en soos ons hom uit, ons het letterlik hand vir hand daai net uitgechannel met bakstene en 'n bass in, 3 babers in en toe hierdie magnificent 43 pound common. So toe het ons die gerescue, halfte van die net uit, weer lyne kom doen, ons lekker lunch geëet en ons het net so weggeraak op die bed, so power nappie gevat toe. Trek hierdie met agter margin stok weg. Margin, ja. Ja, margin stok weg, Stefans aan. Box, snagged up. Tog, o, ja, nie lekker nie. Jump in die boot, in die dam en met die wat ons hom fight, toe hom optel, sien jy die vis draai, net, nog 'n stuk net. Nie 'n lekker gevoel nie, nee. So, toe het ons daar met die sker en die net om uitgewangle, net oopgesny, vis geland, back op die boot, toe trek ons seker nog 500 meter se net uit. Ja. 500 meter se net uit, mooi water, mooi skoon voor ons. Kom terug en toe, magic moment. Toe sit ons daar ouetjie in die sling. Stefans is nog nie 14, nee 15, toe sê ek, daai stuk vis. Op en boom, land hy sy PB van 'n 13.8 17.3. Beautiful, stunning common. Regtig nice. So ja, ek dink nie daar's veel sessies wat ek al gedoen het wat ek my hand kan tel waar jy 2 PB smash op die eerste dag nie. Ja, dag 1 van 5 en session klaar made. Ja, so so ek dink dit nou is verdien ons 'n op- cheers. Ja, definitief. Nou is ons op 'n lekker koffie en ons is super excited vir die aand. Ons stokke is in. Ons het regtig nice spots gekry. Ons fiets 'n variety van different areas. En ek dink ook al 5, 6 stokke is comfortable, ons is gemaklik. So ja, kom ons kyk wat die aand bring. En dan hou ons julle op hoogte van waar voor. Ons praat met julle môre aand. Right, cheers. Cheers. Dinsdagoggend 1 uur. Nou net 14:04 geland Etties. Wat vir die lyn terug. Moet sê lekker fight. Die koue is hier. Winter is hier, vis is hier. Commitment is meer. Maar commitment is nog hier. Naand julle, Dinsdag aand, 'n terugvoering gee vir die dag. So hierdie dag het afgeskop met 'n bang. Van 12 uur af, 12:08, eerste stok. Yep. Dink ons het 2 uur weer probeer slaap. Ons het vis na vis na vis gekry. Ons het 'n 14, 4, 14, 7, 10, 16, 14, 9, 13, 2, 'n 10, 6 en 'n 10, 2, 5. Vis raak bietjie klein en ons het 'n paar vis verloor ook. Ons aan die snot met hulle ingevat, gesnack. Was moeilik. Ons het ons gameplan rethink. Ek dink ons is reg vir die nag. Etties, hey, enige tyd op die dag? Ja, dit was crazy. Ek dink ons het letterlik 2:30 gestop vanmiddag. Kon gou stort, ietsie in ons lyf druk om te eet en 'n halfuur nap. Dit was dit en toe begin dit weer. So dit was 'n crazy dag geweest. Was tough. 'n Paar vis gemis. Het ons afgebreek het in die snotterbelle, maar behalwe vir dit dink ek goed gedoen. Ons het ons hele gameplan verander eintlik vanoggend op stadium al die stokke uitgehad, gaan rethink en ja, en ek dink na dit het dit net begin fly. So ja, ons is reg vir hierdie aand. Ek dink dat hierdie aand gaan net beter wees as die vorige is. Ek dink ook so. Ek dink die groter vis Ja. gaan nou begin inbeweeg. Ons gaan hulle kry. Foto's sal volg. Ons sal julle môre aand weer 'n update gee oor hoe Woensdag verloop het. Cheers. Cheers. Here we go. Dankie, Netjie. Sy, daar kom julle. Einde van dag 3, Woensdag aand. Ja, wat 'n dag. Kom ons gee 'n bietjie 'n terugflits. Dit het gister, Dinsdag was 'n crazy dag en so gisteraand so 7 uur se kant het dit stil geraak. Letterlik stil. Ons het nuwe lyne gedoen. Ons het gechal en ek dink ons was 8 uur, seker so na 9 in die bed. Ja. En dit was stoepstil en vanoggend het ons wakker geword so 6 bells. En die dag het totaal en al gedraai. Dit was waar die vorige dag mistig was, was vanoggend clear. Was nie so koud nie en die vis was dood. Dit was regtig baie stil tot omtrent so laat die eerste rand was ons. 8 uur. So 8 uur. Toe het ons rand gehad, so ons het vir die dag vandag 4 vis, 3 12s en 8. Ons het 2 verloor, agter in die snotterbelle, so hulle het ons bietjie geboks daar. Maar ja, ons het al die stokke ingekry weer vanmiddag. Soos ons besig, maar daar was nie groot vis nie. Soos die vis bietjie kleiner is, ons het bietjie taktiek verander. Verander hoe ons ons grondvoer doen. By presentation bietjie verander. Ons het twee sneaky rods in die silt gaan doen wat vir ons albei nuut is, Stefan. Ja, is heeltemal So, nuut. is uncomfortable vir ons, ons ken nie. So kom ons kyk of daar die rewards is. So Ja, en dan het die dam ook verskriklik baie water gekry van gister af. Ons dink dis om die vis bietjie stiller is. Ja. Maar baie soos in dit maklik 2, 3 meter, 4 meter opgekom van waar ons was. So Ons moet amper kamp skuif. Ons vuur is 'n meter van die water af waar dit 6 meter van die water af was. So ja. So maar verder vanaand is beautiful. Die maan sien ons hier vir die eerste keer, so kom ons kyk, dis stil. Die ouens links van ons het gewaai. Soos letterlik ons en die bure langs aan, so die dam is stil, daar's zero line pressure. So ek dink dit gaan 'n great aand wees vanaand en ek dink ons gaan môre 'n stunning dag hê. Big fish first day. Big fish first day. So hou ons dop, ons stuur vir julle updates en foto's as we go. Cheers, Cheers. julle. Bye bye. Daar sê laaste aand, donderdag aand, na ons eerste pursuit of the 40 week van fishing. Ja, soos ek sê, dit met 'n absolute bang begin. Vandag dink ek was die ergste dag van almal. Ons het letterlik twee runs gehad. Ek het een geslat agter die margins. Oor die een was Drie runs. vroegoggend. Ja, vroegoggend. Drie runs. So een vroegoggend Swaanse 11 ietsie geland. Toe het ek vanoggend 'n belter gehad. Agter in die snottebelle vasmaak gebreek en toe letterlik buig hy die hoek oop. So toe verloor ek daai ouetjie en dan het sy vir ons weer 'n run gehad, doe ander kant, omtrent op die ander kant se oewer. So ook daar maar verskyn. Dit was dit die hele dag. Ook 'n 11. Ook 11. So dit was baie stil. Ons het ons harde introspeksie doen oor hoe maak ons going forward. So ek dink ons het game plan weer verander. Nuwe feed, nuwe spots, Stefans. Ja. So ons het Anders try. ons het bietjie iets anders getry as net die vorige 3 aande. So ons is baie optimisties oor vanaand. Die weer was funny vandag. Van al 4 dae was vandag die weirdste. Dit was warm deur die dag, maar daar was 'n koue wind. Die oggend het weird begin, daar was nie mis nie. So ja, dit was net 'n snaaks dag. Die dam het net nog water bygekry, so hy is seker nog 2 meter hoër as die eerste paar dae. Ja. Vir 'n donderdag is dit nog eens hier baie mense ingekom. Ja. Al die oewers. So, en dan sien ons baie mense in. So line pressure is meer. Ja, en ek dink met die water wat aan inkom is daar bietjie meer natural feed, so dalk het dit die vis ook dalk bietjie laat afskuif van die normale feeddag, maar you never know. Fishing is fishing. Enigiets kan gebeur. Ons het 'n goeie 18 ure sessie nog oor, ten minste. Ja. As dit nie meer is nie, so ons gaan absoluut die meeste daarvan maak. Ons gaan hard fish vanaand, hard fish môre. En dan kyk ons wat gebeur. Waar stokke is in, staan 'n kans. Ja, en ek dink as ek sê ons het great spots gekies. Ek dink ons het iets heeltemal anders te gegaan as wat ek en Stefans altyd fish, iets wat vir ons nuut is, bietjie ongemaklik is. So maar ons moet dit try, so hopelik as dit pay off, dink ek hierdie rewards gaan amazing wees. As dit nie doen nie, dan is dit net nog 'n leerskool. So, maar ja, ons keep julle updated en ons hou julle op hoogte en stuur foto's en goed as we go. Ja, ek dink die laaste update sal môreoggend wees en dan is ons op die pad. En dan is dit ons, ja, ons het die eerste week. So, maar dit was nietemin, ongeag van vandag, het was 'n amazing suksesvolle session geweest. Ek stem. Ons het gekom vir 'n 40, ons het een gekry, ons het 'n amper 40 gekry. Ja, 4 keer Stefan se PB gebreek. Was dit nie meer? Is nou seker 5, 6 keer sy PB gebreek. So. Ja, so ja. Ek so. dink dis min mense wat kan sê ek het my PB 5, 6 keer gesmash. Gelukkig in die regte rigting. Ek het die grootste een begin en afgegaan, anders was ek nat. Ja. Dit was amazing. So en daar's nog baie tyd. It can only get better. So. Dit is so, my handdoeke is weer droog. Ek is reg vir die dag. My emmer is weer vol, soos kan gooi. As hy. So, Cheers. Right, julle, cheers. Bye bye. Right, there we go. Julle sal dit nie glo nie, 10:52. Ons is letterlik al 50% opgepak, as dit nie meer is nie. Boks my. En ons wag vir die laaste enetjie. Ons het geweet ons gaan finish op daai lekker Stefans. Seker by daai ding. Piep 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 piep. Kom ons kyk. Kan dit die een wees om die session of note af te sluit? Stefans, Lekker. Lekker. Kyk hy smaal. Hier raak amper sy ore. Alright, there we go. Awesome, stunning fish. Great hengelaar, well done, Stefans. Whoa, jets. 5 spoed. Yes. Hey, het is vir die laaste vis vir ons sessie. 1625 ware unit. Beautiful. Till next time. Weer 'n koppie finish. Right, good morning, good afternoon. Vrydagmiddag, net voor 1, einde van 'n epic session, 5-day session. Môre. At 'n fantastiese venue. Dit was 'n absolute droomsessie, Stefan. Dit was Alles wat ons beplan het, het gebeur. Dit het. So ek dink ons het fantasties goed gedoen. Ons het beautiful vis gekry, ons het vrek lekker gefish. Nuwe goed geleer. Ja, en ons het vanoggend wakker geword met koffietjie toe en verras hier twee laaste bad boys ons. So net om af te finish, net vir hulle koppies om ons te sê dankie. Beloon ons met twee mooi vis. So ja, ek dink dit was 'n epic session. Ons het 18s, 17s, twee 16s, 'n hoop vol 14s, 13s, 15s, 12s, Lekker. 11s, 10s tot 'n 8. So ons het flipping great fishing gedoen. Ek dink ons drome was waar. Ek dink dit was 'n suksesvolle Rodekoppie sessie. Ja, so ons het fantastiese baits gebruik. Ons paar special ouens. Hulle weet wie hulle is. Ek dink ons approach was goed, weer was goed en ons planning was goed. Ja, so kom ons wys Etienne julle was gou bederf met 'n 1625 en ek met 'n 12 on solid. the money. Ja, so kom ons wys julle gou die twee laaste mannetjies. Hey, so hulle is nou 'n bietjie laf. Hulle was die hele dag oggend in die tuiners. Ah, maar kyk net hierdie bad boys. Kyk net hier. Rode koppies. 5 spoed karps. Huh? Beter as dit gaan jy nie kry nie, boys. Baie dankie aan Stefans. Baie dankie aan hierdie buttes. Lekker En dit sessie. was 'n fantastiese sessie. Okay. Thanks, julle. Kyk net hierdie. Volgende keer. Until next time. Alright, goeienaand. Close out video. Ek wil julle net voorstel aan Mr 40. 40 pounder. Dis die mascot vir die weekend gewees. Hy het 'n absolute smashing weekend gehad. BB's is gebreek, 40's is gevang. So well done, 40. Welcome to the clan. LS2 Kaap mascot. Op nog baie 40's wat gaan kom en die luck wat jy ons gaan bring. Dan aan my dik bra Stefans. Jy's 'n legend, buddy. Dankie vir die harde werk, dankie vir die tyd wat jy ingesit het. Dankie vir die ek's nou klaar met hierdie. Dis nou verby. En dan byt jy nog steeds vas en jy's oor hierdie en jy hou maar nog steeds vas. So thanks, brother. Ek doen hierdie enige tyd weer saam met jou. En ek sien baie uit daar nog plenty 40's om te kom. Cheers, julle, bye.